Ek dink om ons is daar soveel inspirerende vrouens. Ek sien iets in elke liewe vrou om my. Ek is Megan Roo. Ek is van plaas Roeland. Dit is 'n familieboerdery. My man boer hier saam met sy pa en sy broer. Ek het my eie hoenderbesigheid, Megroost, met my klein bietjie hoendertjies. Ek is al vir 6 jaar hier op Roeland wat ek getroud is aan Tian Roo. In die afgelope paar jaar het ek besef dat 'n vrou se rol in die boerdery is ook baie belangrik. 'n Vrou moet haar man kan ondersteun en daar wees vir haar man. As haar man by die huis kom en hy het 'n uitdagende dag gehad, dan moet sy net daar kan wees vir hom en koppie koffie gee, dat hy net besef hoor, daar is ook mense by die huis wat oor jou omgee en weet jou dag was moeilik en jy kan ook môre opstaan en weer van voor af begin. So my man het so 2.5 jaar terug besluit ons het 'n paar hoenders nodig vir eiers vir die huis en vir ons 20 hoenders gekoop. Want nou, hy het nooit besef dat 20 hoenders lê 20 eiers 'n dag nie. Hy het vir my groot geleentheid geskep en vir my te sê, vat hierdie hoenders en maak vir jouself 'n besigheid. Ek is 'n gekwalifiseerde onderwyser, so ek hoef nie te gaan staan en vir 30 kinders skool te gee nie. Ek kan my kinders help en my kinders rondry en na sport toe vat, want hy het vir my die geleentheid gebied om te kan boer op my eie en my eie geld te maak. En so het ek 'n liefde vir my hoenders ontwikkel en besluit ek wil meer hê. Ek wil 50 hoenders hê en ek het my geld gespaar, 50 hoenders gekoop en vandag trek ons al by 250 hoenders. Ek verkoop meeste van my eiers in Secunda aan die plaaswerkers koop by my en dan het ek 'n groot bestellings in Boksburg ook. Ek plan definitief om uit te brei, om die boerdery so 'n bietjie groter te maak. Daar's 'n baie groot aanvraag vir free-range eiers in die omgewing. In hierdie gemeenskap hier is ons 'n baie groot groepie jong boervrouens wat saam kan werk. Ons is baie geseënd om mekaar te hê. Ons is 'n sterk groep vrouens wat mekaar ondersteun. So as die een nie hulle kinders kan optel nie, dan tel ons die kinders op en ons bring die kinders terug. Ons is so 3 wat hoenders het. Ons ondersteun mekaar deur om as ek 10 treis wil gee vir iemand of benodig en ek het net 8 vir die dag, dan kan ek hulle bel en vra of het hulle vir my eiers en hulle sal met liefde vir my gee en ek kan dit weer verkoop namens hulle. Ek dink wat help is dat ons kan daar gaan praat oor goeders wat nie noodwendig met die boerdery te doen het nie. Ons mans praat altyd oor die boerdery en daar kan ons 'n bietjie praat oor ander goed en net vrou wees. Ek dink elke vrou is uniek en elke vrou het 'n eienskap aan haar wat uniek is. En net in hierdie omgewing se voorbeeld is ons nou 'n hele klompie vrouens wat saam is en saam werk. 'n Vrou is suksesvol as sy saam staan, saam met al die ander vrouens om haar. Jy kan nie suksesvol wees as jy ander afbreek nie. So dit is presies wat hier aangaan. Ons bou mekaar op en dis hoekom ons kan aangaan elke dag en 'n boervrou in daai sin ook wees. Deur om te boer het mense vernootskap nodig en mense wat jou kan raad gee en leiding gee. En hier by Roeland is Kay nog een van die mense wat vir ons raad gee en leiding gee en ons help om die boerdery vorentoe te vat. Die vrou wat my die meeste inspireer is my ma. My ma is 'n baie sterk vrou. Sy het my geleer om te bid, om te glo en as daar 'n moeilike tyd is met die Here te praat. My ma het my geleer dat jy nie gaan lê nie, jy staan op en jy veg vir wat reg is vir jou. My ma is regtig 'n groot inspirasie vir my. My sussie is 'n amazing mens. Ek kyk op na haar van die oomblik wat sy 'n ma geword het. As daar iets is wat ek vir my dogter Kiara kan leer, is dit om vir haarself op te staan. Is dit dat 'n vrou net soveel reg het soos 'n man in vandag se lewe. Ek hoop dat sy eendag 'n sukses van haar lewe sal maak en besef dat sy is tot in staat daarvoor. Sy het nie iemand anders te nodig om 'n sukses te maak nie. Dat sy self dit kan doen ook en sterk kan wees en standvastig kan wees solank sy die Here aan haar kant het en met die Here praat, dink ek sy kan enigiets in die wêreld oorkom.